Hi, goeiemôre. Baie welkom in nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal vir hierdie jaar en ons opskrif vir hierdie kwartaal is die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 1 Opstand in 'n volmaakte heelal. Ons GTX vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o môre ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o môre ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oortweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg en eer wat ons het om hierdie week hierdie les Psalm te kon studieer. Ons wil bid, Here, dat U ons asseblief ook sal seën waar ons die laaste dag gaan doen dat u asbief u waarheid aan ons wil openbaar in Jesus se naam. Amen. Dass hy baie welkom weer eens en baie dankie dat julle saam ons inskakel. Baie dankie vir almal wat die duimpknopie druk, vir die kommentaar wat julle lewer. Dit saamgestelse beteken regtig baie. Baie dankie ook vir julle gebede en julle ondersteuning. Ons is by Vrydag 30 September vra vir verdere studie of vra vir 'n bespreking en um, ons het 5 vrae Waarna ons kyk vandag. In die eerste vraag vra soos vroeg, volg. Dink na oor die vraag of God eintlik vir die oorsprong en bestaan van die sonde in die wêreld verantwoordelik is. Hoe kan ons probeer om daardie beskuldiging te beantwoord? Wel, ek het julle gesit die 10 gebooie. As ons kyk na die 10 gebooie, daar is soveel meer as net die 10 gebooie. Dit wys vir ons die karakter van God. Want wat sê die 10 gebooie? Moenie doodslaan nie. Dood eer jou vader en jou moeder moenie steel nie moenie oorspel pleeg nie alles wat teen sonde is wat vir ons sê die karakter van God is teen sonde daarom kan God nie die oorsprong of verantwoordelik gehou word vir sonde nie ons um, tweede vraag en ons gaan nou 'n bietjie meer ook 'n groter antwoord kry op vraag 1 wanneer ons kyk na die volgende antwoorde vraag 2 sê hoe pas die kruis in met ons begrip van die sondeval Waarom moet die kruis en wat daar gebeure die middelpunt wees van hoe die oorsprong van sonde verstaan moet word? En ek wil vir ons hierdie aanhaling lees om na vraag 2 se antwoord te kyk. En dit is in Koning van die Ewe bladsy 22 ek lees soos volg. Dit sê: Van die begin af het God en Christus geweet van die afvalligheid van die Satan en van die val van die mens deur die afvallige se bedreurende mag. God het dit nie beskik dat haar sonde sou wees nie, maar hy het die ontstaan daarvan vooruitgesien en het voorsiening vir die vreeslike gebeurtenis gemaak. So groot was sy liefde vir die wêreld dat hy hom verbind het om sy eniggebode Seun te gee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Die feit dat die Here sy Seun gegee het, dat Jesus sy lewe gegee het, wys vir ons dat dit is nie God se wil gewees dat haar sonde moet wees nie, maar hy het die prys vir die sonde self gedra. Die derde vraag: Na so baie millennia van sonde en lyding in ons wêreld, behoort Satan nou ten volle bewus te wees van die tragiese gevolge van sy rebellie. Waarom hou hy dan nog aan om teen God te rebelleer? En ek wil nou weer 'n aanhaling lees hierop. Daarskyn het op ons lees gegee word in die begin van Vrydag 'n uh, kom by die boek 'n uh, uh, confrontation bladsy uh, 21 en dit lees soos volg Dit sê daar was geen moontlikheid van hoop vir die redding van hulle soos nou Satan en sy engele nie wat die onuitspreeklike heerlikheid van die hemel en die gewellige majesteit van God gesien het en wat in die teenwoordigheid van al hierdie glorie teen hom gerebelleer het daar was geen nuwe en helderder vertoning van God se verhewe mag wat hulle meer sou beïndruk het as wat hulle reeds ondervind het nie as hulle in die ware teenwoordigheid van sulke onuitspreeklike heerlikheid kon rebeleer kon hulle nie in 'n meer gunstige posisie geplaas word om getoets te word nie daar was geen 'n reserve mag wat aan hulle meer krag kon gee nie ook die enige groter hoogtes en dieptes van oneindige heerlikheid wat hulle jaloerse twyfel en opstandige murmurering kon oormeester het nie hulle skuld en hulle straf moes in verhouding met hulle verhewe voorregte in die hemelse howe wees. So op antwoord 3 daar is nie 'n manier hoe die duiwel gered kan word nadat hy die heiligheid van God gesien het en nog steeds gerebelleer het nie. Vraag 4, vra as gou kyk na Matteus 5 vers 39 tot 48 het Jesus volg Julle het gehoor as Jesus wat hierop so praat. Julle het gehoor dat daar gesê is jy moet jou naaste lief hê en jou vyande met jou hart. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. See die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle belerig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges, want as julle lief het die wat vir julle lief heen, wat er het, watter loon het julle? dulle tollenaars nie ook dieselfde nie. En as julle net julle broers groot wat spesonders doen julle dan doen die tollenaars nie ook so nie. Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemele volmaak is. Nou met dit in gedagte, praat Christus oor God se onvoorwaardelike liefde vir alle mense as voorbeeld vir al ons onderlinge verhoudinge en inter inter interaksies. Hoe kan jy hierdie voorbeeld in jou gesin en plaaslike gemeente beter weerspieël? Dit is definitief iets wat jyle weer kan gaan deelees Mattheus 5 vers 43 tot 48. En daai liefde wat God vir ons het, is die liefde wat ons teenoor mekaar ook moet. Wat die Bybel sê ook, die Here laat die son skyn oor die regverdiger en nie onregverdiger nie. Hoe kan ons dit toepas in ons lewens? Vraag 5. Die apostel Petrus waarsku ons dat die duiwel soos 'n brullende leeu loop en soek wie hy kan verslind in 1 Petrus 5 vers 8. Nou as ons kyk na Efesiërs 6 vers 10 tot 20 Hoe kan ons teen die liste van die duiwel seef hier en antwoord is in vers 11 van Efesiërs 6. Want Efesiërs 6 vers 12 sê want ons worstel stryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen die owerhede teen die magte teen die wêreld heersers van die duisternis van hierdie eeu teen die bose geeste en die lig en die antwoord is in vers 11 trek die volle wapenrusting van God aan sodat jy hulle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Ek gaan lees gerus uh, Efesiërs 6 vers 10 tot 20 deur en uh, kyk hoe u dit 'n uh, praktiese ding in u lewe kan maak elke dag. Ek wil graag ons les afsluit met 'n uh, uh met hierdie twee verse. Trek die volle wapen van rustoek van God aan sodat jy standa kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte teen die wêreld heers is van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Kom ons sluit af met gebed. Hemels Vader, hierdie Groot stryd wat besig is om voort te voed op hierdie aarde is besig om tot 'n einde te kom. En Here ons kan hoop hê aan die einde van hierdie groot oorlog want ons weet Here Jesus U het oorwin. En ons sê vir dankie dat U vir ons daai oorwinning ook gee. Nie net vir die ewige lewe nie, maar die oorwinning in ons lewens ook, sodat ons nie sal val in die versoekinge van die duiwel nie. Here help ons asseblief dat ons sterk sal staan en 'n voorbeeld kan wees vir ander. Help U hier asseblief dat ons die liefde wat U aan ons openbaar ook en ander kan openbaar. Hemelse Heer Seën elkeen van ons asseblief hierdie res van hierdie week. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.